Julle weet wat is die doel van die boek. Die doel van die boek, en ons gaan dit weer lees, Johannes 20 vers 31. Hierdie tekens is wel opgeskryf, sodat julle tot die geloof kan kom dat Jesus die Messias is, die Seun van God. En sodat julle deur aan te hou glo in sy naam die lewe kan hê. 2 doele. Vir dies wat verlore is, om gered te word, en dies wat gered is, om te kan leef. Dis die doel van die boek Johannes. Dis hoekom dit die boek is wat jy, maak nie saak waar jy in jou geestelike verhouding is met Jesus Christus nie, jy kan die boek lees en jy gaan iets daaruit kry. Al is dit om jou te vat van een punt van leef af na die volgende punt. Van een punt in jou verhouding van Jesus na die volgende punt, 'n dieper punt met jou verhouding met Jesus. Ons het laasweek ons afgeëindig met vers 48 van Johannes 1. En dit is amper hierdie situasie, hierdie oomblik tussen Jesus en Nathanael. Filippus hardloop vooruit en hy gaan sê vir Nathanael, ons het hom gekry, Jesus van Nasaret, en dan sê Nathanael, maar wat goed kan daar uit Nasaret uitkom? En ons sien Nathanael besluit toe nou maar eventually, nadat hy nou die slim praatjies gehad het en alles gesê het wat hy kon sê, besluit hy, kom ek gaan kyk dan nou maar net. En ek wil dit weer vat van vers 47 af van Johannes 1. Vers 47 sê, Jesus het Nathanael na hom sien aankom en sê toe van hom. En die wonderlike ding wat gebeur het, is dat ons sien ten spyte van die feit dat Nathanael getwyfel het, ten spyte van die feit dat hy rede gesien het, dat dit nie Jesus Christus die Messias moet wees nie, hy kom van Nasaret af, nie van Bethlehem nie, ten spyte van al daai goed, besluit hy, kom, ek vat net die kans en ek gaan kyk. En Jesus sê die volgende van hom, hy sê, kyk, hy is waarlik 'n Israeliet, in wie daar geen bedrog is nie. Nou die woord wat ons daar gesien het vir bedrog, is eintlik die woord Jakob. Hoekom? Want Jakob, die woord Jakob beteken dan nou eintlik bedrieër. Onthou julle, ons het daai hele gesprek gehad, ek het gaan navorsing doen oor my naam, en was nie baie impressed met wat ek gekry het nie. Hakskeenbyter. Dis mos nou nie wat ek wil wees nie. Gelukkig het my ouers my nog 'n naam gegee. Hulle noem my toe Jurgens ook. Jakobus Jurgens. En Jurgens beteken, dit wat ek toe nou kon kry, is 'n boer. En nou sit ek hier, en ek het gedink, nee man, my naam het niks beteken nie. Toe kom ek agter, maar ek is eintlik 'n boer. Ek het 'n klomp bokke en 'n klomp skape. So besluit maar wat jy wil wees. En almal is honger. So, Jesus sê vir Nathanael, kyk, hier is 'n Israeliet in wie daar werklik geen Jakob is nie, geen bedrog is nie, daar's nie bedrieglikheid in hom nie, hy sê 'n ding soos wat hy is. En Nathanael vra toe vir hom, vers 48, en dis nou die nuwe vers waar ons begin vanaand. Nathanael vra vir hom, waar vandaan ken u my? Jesus het hom geantwoord, nog voordat Filippus jou geroep het, toe jy onder die vyeboom was, het ek jou gesien. En as julle nou al Chosen gekyk het, sou julle gesien het, hierdie is eintlik 'n groot oomblik, en ek dink hulle beeld dit so mooi uit. Sien, in die tyd van Jesus was dit nie vreemd vir studente om iewerste onder 'n boom te gaan sit en te gaan nadink oor die woord nie. Hulle het nie naslaan Bybels gehad soos ons nie. Hulle het nie kommentare gehad soos ons nie. Hulle het nie Google gehad soos ons nie. Hulle kon nie net gou-gou 'n versie intik en vra wat se een van die lys 3000 pastore het nou hieroor gepreek en gou-gou 'n preek daaroor geluister nie. Hulle moes die woord vat en gaan sit en dink het daaroor. Hulle moes die woord vat en dit gaan bestudeer het, gaan mediteer het daarop. En dis 10:1 wat Nathanael mee besig was onder die boom. En ons sal sien in vers 49 dat Jesus se woorde
het eintlik 'n groot effek op hom gehad. Nou moet ons vir onsself die vraag vra, hoe weet ons wat het Nathanael gelees? Want die woord is nie duidelik daarop nie. Die woord is nie duidelik oor wat Nathanael gelees het nie. So hoekom het Jesus se woorde so 'n groot effek op Nathanael gehad? Onthou Jesus se woorde aan hom, hy sê, kyk, hy is waarlik 'n Israeliet in wie daar geen bedrog is nie, of dan in 'n ander woorde, in wie daar geen Jakob is nie. So die rede hoekom het so groot effek op Nathanael gehad het, die rede, en ons sing in vers 49, dat dit het 'n massiewe effek op hom gehad, is 10:1 omdat Nathanael gesit het en die storie van Jakob gelees het. Hy was 10:1 onder die vyeboom besig om te dink oor die lewe van Jakob, om te dink oor die gedeelte, en meer spesifiek sou ek sê, dink ek was hy besig met Genesis 28. En ek gaan vir julle verduidelik hoekom ons so daaraan dink. Die woord maak dit amper duidelik. Maar ek wil dit graag vir julle lees, Genesis 28 vers 10 tot 16. Jakob het uit Berseba vertrek en na Haran gegaan. Hy kom toe op 'n plek en oornag daar, want die son was al onder. Hy het een van die klippe van die plek geneem, dit as sy kopstuk neergesit en op daardie plek gaan lê. Hy droom toe, kyk, daar is trappe wat op die aarde staan, waarvan die bopunt na die hemel reik. Daar was boodskappers van God, wat daar langs op en af gaan. En kyk, die Here staan bo die trappe en sê, ek is die Here, die God van jou voorvader Abraham en die God van Isak. Die grond waarop jy lê, aan jou en jou nageslag gee ek dit. Jou nageslag sal wees soos die stof van die aarde. Jy sal uitbrei na die weste en die ooste, die noorde en die suide. Deur jou nageslag sal die groot families van die aarde geseënd wees. Kyk, ek is met jou. Ek sal jou beskerm oral waar jy gaan. Ek sal jou laat terugkeer na hierdie land, want ek sal jou nie verlaat nie, tot ek gedoen het wat ek jou beloof het. Jakob het uit sy slaap wakker geword en gesê, waarlik, die Here is op hierdie plek, en ek het dit nie besef nie. Kan julle indink as Nathanael onder die boom sit en hy lees vers 16 van Genesis 28, Jakob het uit die slaap wakker geword en gesê, waarlik, die Here is op hierdie plek en ek het dit nie besef nie. Jesus se woorde het 'n impak gemaak op Nathanael. Jesus se woorde sou geen impak maak op Nathanael as hy nie besig was met hierdie skrifgedeelte nie. Dan sou Jesus net na hom toe gekom het en 'n random teksgedeelte aan hom gequote het. Dis soos jy wat in die straat afloop en vir iemand sê, die Here is my herder, ek sal niks aan my ontbreek nie. Die ou gaan met vraagtekens na jou kyk, maar waarmee is jy besig? Jesus moes geweet het, waarmee is Nathanael besig, vir hom om die effek van vers 49 te hê. Toe antwoord Nathanael hom, Rabbi, is u die seun van God? U is die koning van Israel. Jesus moes 'n hartsnaar daar raak gepluk het vir Nathanael om so te reageer. Hy moes iets raak gevat het. So, Jesus, wat ons nie besef nie, doen 3 wonderwerke op een slag. Ons weet dat Nathanael se persoonlikheid is 'n Engels sou hulle dit noem 'n straight shooter. Hy praat nie draadjies om nie. Hy vra reguit vir Filippus, wat goed kan daar uit Nasaret uitkom? Hy draai nie doekies om nie, hy sukkel nie met lang praatjies en goed nie. So, Jesus kom, en hy sê nie net vir Nathanael waar hy was nie, want hy sê, ek het jou gesien toe jy onder die vyeboom gesit het. Hy sê nie net vir hom waar hy was nie, hy sê vir hom wat hy gelees het. Nie net sê hy vir hom waar hy was en wat hy gelees het nie, hy sê vir hom wie hy is. Hy sê, in jou is daar geen bedrog nie. In jou is daar geen Jakob nie. Nathanael weet hierdie goed van homself. En hier kom hierdie persoon van wie Filippus gepraat het, hier kom hierdie persoon wat hulle gesê het, hulle hom gekry het, en Jesus se eerste woorde aan hom is, ek ken jou so goed. Ek het gesien wie jy is.
Ek het gesien waar jy was. Ek het gesien wat jy gelees het. En ons leer 'n wonderlike les hieruit. Ek het al my kop teen die muur gestamp. Want ek hou aan, en ek hou aan, en ek karring mense, en ek karring mense, en ek stuur vir hulle Bybelversies, en ek stuur vir hulle gebede aan, en ek stuur vir hulle preke aan, maar niks land nie. Daar's net geen effek nie. Niks vat pos by hulle nie. Maar die les wat ons hieruit leer ons by Filippus. Want wat het hy gedoen? Ons het laasweek vir mekaar gesê, hy het nie daar gebly en gestry nie. Hy het hom gesê, kom kyk net. En die les wat ons dan nou hieruit leer ook is dat Jesus Christus doen die res. Hou jy net aangehoorsaam wees. Hou op om mense te karring. Ons wil so graag in 'n gestryery ingaan met iemand. Oor jy moet dit, jy moet dat. Hou aan om hom lief te hê. Hou aan om hom uit te nooi. Ons job was nog nooit om te red nie. Ons roeping was nog nooit om te red nie. Jesus doen dit. Ek en jy, ons plant die saadjies. Ons nooi hulle uit net om te kom kyk. Ons raak moedeloos want mense wil nie glo nie. Ons werk is net om te verkondig en lief te hê. Verkondig wie Jesus Christus is vir jouself. Ons hoef nie namens ander mense te getuig nie. Besef julle ons doen dit. Ek wil na iemand toe gaan en ek wil vir hom sê, jou lewe gaan so verander wanneer jy Jesus Christus aanneem. Jy gaan vrede beleef, jy gaan dit beleef, jy gaan dat beleef. En ek wil namens hom getuig. Maar wat ek eintlik moet doen is ek vir hom sê, ek het Jesus Christus ontvang. En ek het vrede beleef. En my lewe is verander. Ons getuig Jesus Christus en dan is ons werk om hom lief te hê. Jesus werk in hulle harte. Vers 50. Jesus antwoord hom en dis amper ek kan myself net indink dat dit so 'n bietjie 'n tong in die kies antwoord is. Nathanael sê vir hom, Jesus sê vir hom net hierdie een sinnetjie en dan antwoord Nathanael met, Rabbi, is u die seun van God? Is u die koning van Israel? En vers 50 sê, Jesus antwoord hom, glo jy, omdat ek jou gesê het, omdat ek jou onder 'n vyeboom gesien het? Jy sal nog groter dinge sien. Jesus sê amper vir hom, as dit so maklik was, om jou te beïndruk, Nathanael, dan is jy in vir 'n goeie tyd. Dan is jy in vir 'n ding, hoor, want hierdie is maar net die begin. Hierdie is maar net, kan jy onthou, ons het so ruk terug gepraat oor, kan jy onthou die dag toe jy tot bekering gekom het? Kan jy onthou hoe die klein goedjies in die woord, die eenvoudige goedjies, jou brein amper laat bars het? Yes, hier sê die vers dat Jesus het my so lief gehad, dat hy sy lewe gegee het. Nou is dit amper vir ons asof dit 'n algemene feit, ons weet dit. Nou soek ons die groter goed, die dieper goed. Nathanael, Jesus sê vir Nathanael, glo jy net omdat ek vir jou gesê het dat ek jou gesien sit het onder 'n vyeboom? Jy sal nog groter dinge sien. Hoor wat sê Efesiërs 3 vers 20 tot 21. Dit sê, aan hom wat deur sy krag wat in ons werk, die mag het om oneindig meer te doen as alles wat ons bid of dink. Aan hom kom toe al die heerlikheid in die kerk en in Christus Jesus, deur alle geslagte heen vir ewig en ewig. Amen. Aan hom wat meer doen as wat jy kan dink of bid. Hy doen ver meer. Jesus doen ver meer as wat ons verwag, soos hy Nathanael oortref. Net so sal hy jou in elke omstandigheid, in elke situasie, sal hy jou oortref. Ons twyfel soms in Jesus se vermoë om vir ons te sorg. Ons twyfel soms of hy regtig besig is met
wat vir my die beste is. Ek wil vir jou sê, soms het ons nie eintlik eers 'n idee wat ons nodig het, tot nadat ons dit ontvang het nie. En dis omdat Jesus geweet het presies wat ons nodig het. Ek sê dit altyd, dongeniekies, die Here weet dat hy my nog nie 'n miljonair moes gemaak het nie. Want ek sou geld op 'n klomp verkeerde plekke spandeer het. Ek kan vir julle beloof, ek gaan nie met 'n Vigo kerk toe kom volgende Sondag nie. Beloof vir julle. Die Here weet wat het ons nodig en hy weet wanneer het ons dit nodig. Vers 51. En dan sluit ons af met die eerste hoofstuk van Johannes. Vers 51 sê, en hy sê vir hom, amen, amen. Ek sê vir julle, julle sal die hemel oop sien en die engele van God sal opstyg en neerdal op die seun van die mens. So Jesus sê indirek vir Nathanael, daai teksgedeelte waaraan jy nou net gedink het, daai gedeelte wat jy nou net gelees het, waar jy gesien het hoe die hemelse wesens, hoe die engele op en af met hierdie trappe gaan, op en af met hierdie leer. Dit wat jy sien, kom ons voordat ons uitbrei. Wat is die rol van 'n engel vir ons as mense? Is 'n boodskapper, ja. Boodskapper, beskermer. God stuur engele om te beskerm, om te voorsien, om te lei. Engele kom om God se wil uit te voer op aarde. Hulle maak die grootheid van God bekend. Engele bevestig die waarde van elke kind van God. Jesus sê vir Nathanael dat soos jy die engele gesien het, ek is nie een van die engele nie. Hoor wat sê hy hier aan die einde? Hy sê, die engele van God wat opstyg en neerdal op die seun van die mens. Wie is die seun van die mens? Jesus Christus. So wat sê Jesus dan nou eintlik is hy? Hy is nie een van die engele nie. Hy is die leer. Hy is die trappe. Hy is die een wat die engele stuur. Hy is die een wat die engele opdragte gee aangaande jou. Klink dit bekend? Psalm 91 vers 11 sê, want hy sal die engele oor jou opdrag gee om jou te beskerm op al jou paaie. Jesus sê vir Nathanael, ek weet waarna jy gedink. Ek weet wat in jou hart aangegaan het. Ek weet waarmee jy besig was om te worstel. So kom ek leer jou sommige gou ietsie uit. Ek is nie net 'n engel wat gekom het nie. Ek is nie net iemand wat jou toevallig raak gesien het en geweet het waar jy was nie en geweet het wat jy gelees het nie. Ek is die een wat die engele stuur. Ek is die een wat die engele aangaande jou opdrag gegee het. En dan is ons amptelik klaar met die eerste hoofstuk van Johannes. So ons kan nou of hier bid en vir mekaar sê cheerio, of ons kan hoofstuk 2 begin. Vul sê cheerio. Hoofstuk 2. So, daar's so 'n bietjie van 'n tydspeling tussen hoofstuk 1 waar hy geroep het en hoofstuk 2 waar hy nou weer wegtrek. En julle sal sien vers 1 begin met op die 3de dag. Nou daar's baie spekulasie oor wat bedoel hulle nou met die 3de dag? Wat se 3de dag was dit? Ekskuus? Daar's party mense wat reken dat dit die 3de dag van die week is. Daar's ander wat reken dat dit die 3de dag van sy bediening is. Daar's ander mense wat beteken, want nou praat hy van die bruilofsfees. Party mense reken dit was die 3de dag van die bruilofsfees. En ek gaan ophou vir oom Pieter vra, want hy spring my preek voor. Ek reken wat vir my die meeste sin maak, is dat dit die 3de dag van die week was. Daar's gedeeltes vroeër op in Johannes 1 waar hy sê, en die volgende dag, so en die volgende dag, toe roep hy van die ander disippels, so ons weet dag 1 is verby, hy het die eerstes geroep, ons weet dag 2 is verby, hy het die volgendes geroep, ons weet min of meer waar hy was en van waar hy was, om by Kana uit te kom in Galilea, was min of meer 'n dag of 2 se reis gewees. So dit kon nie die 3de dag wees wat hulle al reeds by die bruilof
was nie, so dit moet dan die 3de dag van die week wees. Maar dit was nie noodwendig 'n Woensdag nie. Want onthou, die Joodse week begin op 'n Saterdag aand, en dan gaan hy so oor, so wat was om en by tussen Maandag en Dinsdag, daar rond, is hulle by die bruilof. En in Jesus se dae was 'n bruilof 'n week lank gewees, 7 dae. En vir 7 dae sou die familie, die vriende, die vriendinne, almal sou bymekaar gekom het, en ek dink daar's 'n rede hoekom in vandag se tyd bruiloffeeste net 'n dag is. Wil nie meer so baie tyd in familie se teenwoordigheid spandeer nie. 7 dae. En die ergste van alles is, in daai 7 dae sou die vrou eenkant in die huis gehou word, weg van almal af. Al wie haar sou kon sien is die bruidegom. Sy sou weggesteek geword het, en op die 7de dag sou sy haar verskyning gemaak het. En almal sou fees gevier het, en almal sou partytjie gehou het, en dan sou die groot partytjie begin het. En daar's eintlik iets mooi, en ons het daai movie gekyk laas jaar, daai film oor die Joodse bruilof, en hoe dit eintlik 'n mooi verband het met wat in Openbaring gebeur. So Openbaring praat van die 7 jaar wat die kerk in die hemel is, weggesteek, weghou, eenkant. En by die bruilof, wat 7 dae lank is, word die bruid 7 dae weggesteek, die kerk met die wegraping word 7 jaar in die hemel weggesteek, ons word daar gehou, net die bruid is by ons, en dan na die 7de jaar kom ons terug, net soos wat die bruid daar verskyning maak na die 7de dag. Dis sommer net ietsie ekstra. Vers 2. Ook Jesus en sy disippels is na die bruiloffees genooi. Nou, hoekom sou Johannes dit nodig vind om vir ons te sê hulle was genooi? Die feit dat Jesus opdaag by so 'n event sê vir my dat dit sy goedkeuring wegdra. En nou ek weet dat as ek so vinnig moet scan, is hier maar enkeles wat nog nie die voorreg van 'n huwelik gehad het nie. Sien, ons besef nie altyd hoe belangrik is 'n troue nie. Julle geweet dat die statistiek bewys dat paartjies wat sommer net saam bly en dan trou, hulle noem dit, wat is dit, elope. Daai waar jy weghardloop en gaan trou. En dan sê jy, surprise, kyk wat het gebeur. Statistiek bewys dat daai huwelike hou nie so lank nie. Hoekom nie? Want daar's nie mense wat bid nie, maar daar's nie die getuies nie. Paartjies wat trou met 'n klomp mense daar wat sien, word meer verantwoordbaar gehou, al is dit nie mondeliks nie, al is dit nie hardop nie, net die wete dat my familie en haar familie was daar, en ons vriende was daar, en almal weet ons is nou getroud, en almal was by, almal het deelgeneem. Dit gee ons bietjie meer amper daai sin van verantwoordelikheid. Sien, ek glo nie Jesus sou by die geleentheid gewees het, as hy nie bruiloffeeste goedgekeur het nie. Dink nie hy sou opgedaag het nie, al was hy genooi. As hy nie daarmee saamgestem het nie, kon sy teenwoordigheid nie goedkeur nie. Ons lees nie dat hy daar was om hulle reg te wys nie, of om hulle te sê julle is besig om verkeerd te wees nie, maar ons sien dat hy ten gunste daarvan was. Ten gunste van die idee dat 'n man en 'n vrou moet trou in die teenwoordigheid van mense, van baie mense. Dan vers 3, die interessante vers. Toe die wyn opraak, sê Jesus se moeder vir hom, hulle het nie meer wyn nie. Daar's bietjie spekulasie oor wat was Maria se rol dan nou eintlik in hierdie bruiloffees. So hoe dit sou gewerk het, dat die oom of die tannie van die bruid sou dan amper soos die gasheer of die gasvrou gewees het vir hierdie fees. Nou baie mense reken dat Maria was die gasvrou gewees, daarom was sy bekommerd oor die wyn gewees. Die woord praat nie daaroor nie, en mag hierdie dalk 'n les wees vir ons almal,
As die woord nie daaroor praat nie, raai wat? Dan is dit nie belangrik nie. Dan is dit nie nodig vir ons. Ons hoef nie te weet hoekom was sy bekommerd oor die wyn wat opgeraak het nie. En alhoewel dit nie belangrik is in die gedeelte nie, Jesus se antwoord aan Maria is so 'n bietjie van 'n antwoord wat ons nie verwag nie. Ons verwag nie so 'n tipe antwoord van Jesus af nie. Dis amper as wat so 'n bietjie hard is, bietjie koud is. Maar sy antwoord sê vir ons dat daar's iets meer in Maria se versoek as wat ons aanvanklik raak sien. As wat ons aanvanklik dink. Vers 4 sê, maar Jesus sê vir haar, vrou, waarom pla u my? My uur het nog nie aangebreek nie. En dit lyk asof Maria se bedoeling met hierdie versoek dalk 'n bietjie meer gegaan het as oor die wyn. Dis amper asof sy vir Jesus sê, ag kom nou, doen net iets. Die wyn is op en ek ken jou. Ek het jou gesien groot word. Ek weet wat gebeur het. Ek weet dat die Here het jou vir my gegee op 'n bonatuurlike manier. Ag, doen net iets asseblief. Hulle kort wyn, hierdie is nou die geleentheid. En as jy hier sit vanaand en jy wonder, wanneer gaan hy dit nou sê? Wanneer gaan hy nou praat oor hierdie hele alkohol storie? En wat is wyn? En kan ons nou wyn drink of kan ons nou nie wyn drink nie? Ek wil vir jou sê, as jy dit wonder, sit jy hier met die verkeerde hart. As jy dit wonder, het jy klaar 'n probleem. As jy wonder, mag ek nou nie? Ek wil vir jou sê, when in doubt, stay without. As jy nie seker is nie, los dit eerder. So ek gaan nie daaroor praat nie. Ek wil met julle praat oor Maria se hart in daai situasie. Want daar is soveel meer daarin vir my. Sien, as jong dame, en julle ken die storie, as jong dame verskyn die engel Gabriël aan Maria. En hy sê vir haar, deur die werking van die Heilige Gees, gaan jy 'n kind kry. Jy gaan 'n seun ontvang. Jy moet hom Immanuel noem, God met ons en al hierdie goed. En alhoewel dit vir haar skokkend was in die begin, sien ons dat uiteindelik kom sy tot by die punt waar sy dit aanvaar. Die Here wil my gebruik vir hierdie. Maar dit het nie sonder kritiek gekom nie. Dit het nie sonder moeilikheid gekom nie. Ons lees dat Josef haar moes vat uit waar was dit gewees? Uit daar waar hulle was, en hy moes haar Bethlehem toe van. uit die stad uit. Want sy het dan nou swanger geword, en hulle was nog nie by mekaar gewees nie. Hulle sou vervolg geword het. Daar sou probleme gewees het, en ons kan onsself net indink, dat sy gespot was, verwerp was, dat sy vir 30 jaar lank geleef het met hierdie reputasie. Onthou, die mense het nie die woord van God gehad, of die Nuwe Testament gehad, soos wat ons dit nou het nie. Hulle het nie geweet Jesus was die seun van God nie. Hulle het nie geweet dat hy gaan doodgaan en opstaan nie. In hulle oë was Maria nog altyd iemand wat rondgeslaap het. Want sy het swanger geword, en dit was nie Josef nie. Ons sien op 'n stadium sê die Fariseërs vir Jesus, ons is darm nie uit, immoraliteit uitgebore nie. So asof hulle dit teen hom ook hou, ons is nie uit oorspel uitgebore nie. Hulle hou dit teen hom ook, hy sê, jou ma het jou nie eens by jou pa gekry nie. En sy loop rond met hierdie las. Sy loop rond met hierdie wete, dat sy word gesien as die een wat swanger geword het voor haar troudag. Ek gaan daai net uit YouTube uithaal. En dis nie verregaande om te dink dat Maria dalk vir 'n bietjie meer gehoop het uit hierdie water en wyn wonderwerk nie. Dat dalk is dit nou die geleentheid waar Jesus vir hulle wys. Nou gaan hy vir hulle wys dat hy is werklik die seun van God. En wat gaan gebeur? My reputasie gaan gered word.
En uiteindelik hoef ek nie onder hierdie donker wolk te leef van hierdie las wat saam met my lewe lang, vir 30 jaar lang, 'n leeftyd. Ek het bekend gestaan as die vrou wat oorspel gepleeg het. Ons kan onsself net indink dat sy dalk vir 'n bietjie meer uit hierdie water en wyn wonderwerk gehoop het. Dit kan. So, weer eens, beide sieninge is nie verkeerd nie, want die Bybel sê nie duidelik wat haar intensies was nie. Maar wat ek lees uit Jesus sy eerste woorde daarna, voordat hy vir haar gesê het, my uur het nog nie aangebreek nie, sê hy vir haar, vrou, waarom pla u my? Hoekom na my toe kom met die verwagting? En dit sê vir my dat hy weet, sy het bietjie van 'n groter verwagting gehad. Sy het dalk bietjie meer van 'n verwagting gehad. Sy het dalk nie al 'n wonderwerk uit sy hande uit gesien nie, maar sy het geweet hy's deur 'n wonderwerk gekweek. Sy weet, sy het teruggestap nadat hulle in Jerusalem was met die feesvieringe, het sy saam met Josef teruggestap en hom in die tempel gekry waar hy besig was om 'n klomp ou manne te leer. Sy het geweet daar's iets spesiaals in hom. En sy het geweet dat die volheid van God dalk in hom leef. Sy het dit dalk verwag en sy wil hom druk in hierdie situasie en sê, openbaar net iets. Maar dit kan ook wees, soos wat Phil sê, dat sy net hierdie absolute verwagting gehad het van haar seun om hulle te help uit hierdie moeilikheid uit. Hoe dit ook al is. Jesus antwoord haar en sê vir haar, waarom pla u my? En ek dink van al die verse in die woord van God, sou ek sê die vertaling in vers 4 is die een wat ons so bietjie meer van die pad afgegooi het, en wat ons bietjie meer moet teruggaan na wat sê die oorspronklike Griekse vertaling van wat daar staan. So die oorspronklike Griekse woord vir vrou daar is goon, G-U-N-E. En as jy gaan kyk na die betekenis van daai vorm van vrou, onthou die Griekse taal het 'n klomp verskillende woorde gehad vir 'n enkele konsep, maar elkeen het iets anders te beteken. Klein verskilletjies. So die woord wat hier gebruik was vir vrou, was 'n baie respekvolle manier om 'n vrou aan te spreek, wanneer daar 'n vorm van teregwysing nodig is. So dit was 'n respekvolle manier om te sê vrou, maar dit het nie baie warmte gehad nie. Dit was respekvol, dit was nie sonder liefde nie, maar dit was nie warm nie. Dit was nie, ag, my ma, moederbeer, was nie so iets nie. So Jesus was nie hard nie, hy was nie distant nie, hy was nie koud nie, maar hy was ferm. Hy het gesê vrou, en die feit dat hy so ferm was, sê vir my dat daar's iets wat die woord nie vir ons sê nie. Daar's iets wat gebeur het. Ons weet nie wat is daai iets nie. Ons weet nie wat is daai verwagting nie. Hierdie is alles net interpretasie van hoe ons die woord sien. En dit is belangrik om mekaar se interpretasies te hoor en by mekaar te leer. Maar die volgende gedeelte wat ons sien wat nie vir my lekker vertaal is nie, is die waarom pla u my. Daai gedeelte bestaan net uit 2 Griekse woorde. Ti en moi. So T-I spasie E-M-O-I is net 2 woorde. En daai 2 woorde direk vertaal beteken hoekom ons. Hoekom ons? En dis amper asof Jesus nie vir haar vra, waarom pla u my nie? Dis nie 'n baie goeie vertaling nie. Wat beter sou werk is, wat het dit met my te doen? Wat het dit met ons te doen of die wyn nou op is of nie op is nie? Hier is nie ons troue nie. Ons was nie hier deel van die beplanning en die reëling nie. Waarom vra jy my? Waarom vra jy ons? En dan sê hy, my uur het nog nie aangebreek nie. En die feit dat hy dit sê, Jesus besef dat die belange van sy vader, van God, nie Josef nie,
Besef dat die belange van God is belangriker as die verwagtinge van sy eie moeder. Nou, daar's 'n hele preek opgevang in daai een stukkie. Die woord van God sê, eer jou vader en jou moeder. Jesus Christus het in volle mens geword, hy was uit Maria uitgebore, sy was sy moeder, as hy haar nie geëer het nie, dan was hy nie ten volle gehoorsaam aan die woord van God nie. So waar trek 'n mens dan daai lyn van eer jou vader en jou moeder? Wanneer dit wat hulle van jou verwag, teen dit is wat God van jou verwag. Dis waar jy die lyn trek. Amen. Kom ons beweeg aan. Maar wat se uur praat hy dan nou? Wat is die uur wat Jesus nou van praat as hy sê, my uur het nog nie aangebreek nie? So om vir julle 'n bietjie duidelikheid te gee, die woord van God in die vertalings wat ons het, praat baie keer van die uur van God, of die dag van God, of die jaar. Al wat dit eintlik na verwys, is 'n tyd. Nie 'n spesifieke uur nie, maar 'n punt in tyd. So wat ook sou werk is as hy gesê het, my tyd het nog nie aangebreek nie. Dit is nie noodwendig 'n 60 minute uur waarvan hy praat nie, hy praat van 'n tyd, maar wat is die uur? So kom ons gebruik die woord om die woord te verduidelik. Amen. Johannes 17 vers 1. Jesus het hierdie dinge gesê en toe sy oë na die hemel opgerig en gesê, Vader, die uur het aangebreek. Hy sê, my uur het nog nie gekom nie. 17 hoofstukke later sê hy, Vader, die uur is hier. 3 jaar terug was dit nog nie die uur vir hom nie. 3 jaar later kyk hy op na die hemel en hy sê, oké, die uur is hier. En dan lees ons, wat behels hierdie uur? Vader, die uur het aangebreek. Verheerlik u seun, sodat die seun u kan verheerlik. Dit is die uur waarvan hy praat. Die uur waarvan hy praat, is die tyd toe hy aan die kruis gesterf het, toe hy die kruis opgestaan het, uit die graf uit opgestaan het, en opgevaar het hemel toe. Toe hy verheerlik was. Dis die uur waarvan hy praat. Die uur waarvan hy praat, is toe dit is die tyd van die onweerlegbare verklaring van wie hy is. Hy die dood oorwin, hy is ten volle God. Die uur is die einde van sy aardse bediening, die volëinding van sy doel op aarde, sodat sy Vader verheerlik kan word. Nou, vat ons 'n stap terug, en ons kyk weer na wat hy vir Maria sê. Hy sê, indirek sê hy dan nou vir haar, vrou, wat het dit met my te doen? Hoekom is die wyn dan nou my probleem om op te los? My uur het nog nie gekom nie. Wat is die uur? Die uur vir my om verheerlik te word, die uur vir my om te sien, vir die mense om te sien, dat ek nie mens is nie, maar eintlik ten volle God ook. Of dat ek ten volle mens was en ten volle God. Dis nog nie die uur nie. So 'n ding om aan te dink, is hoe anders as 'n wonderwerk sou dit gebeur het. So Jesus sê vir Maria, ek ken jou beter as enigiemand. Ons weet nie waar is Josef teen die tyd nie. Geskiedkundige boeke van daai tyd reken dat hy toe al reeds dood is. Jesus sê vir Maria, ek weet hoe jy seer gekry. Ek weet wat die mense van jou gesê. Ek weet dit was moeilik. Ek weet jy wil jou naam herstel. Ek weet jy soek herstel aan jou reputasie. Maar dit is nog nie die tyd nie. Nou, dis alles baie interessant en dis alles goed om te weet. Maar die vraag wat ek en jy altyd moet vra is, wat beteken dit vir my en vir jou? Wat sê hierdie teksgedeelte dan vir ons vanaand? Sien, soveel keer kom ek en jy op 'n punt waar ons die Here vra. Ons vra hom om iets te doen. Om iets te doen vir ons om die lewe net 'n bietjie makliker te maak. Om iets vir ons te doen sodat ons dalk net 'n klein bietjie beter lyk. Om iets vir ons te doen dat ons net bietjie uit die moeilikheid uit beweeg.
om ons paaie net bietjie gelyk te maak. En baie keer vra ons vir hom goed wat eintlik dan nou maar opreg klink. Ons vra vir hom, Here, sal U my nie net asseblief genees nie? Here, sal U nie net asseblief my voorsien in wat ek nodig het nie? Ons vra opregte goed soos, Here, asseblief sal U my nie net gebruik vir iets nie? Here, ek wil, het julle hierdie ene al gebid? Here, ek wil groot dinge doen vir U. Ek wil groot dinge doen. Maar in die realiteit, en julle is welkom om met my te verskil, ek hou daarvan as julle met my praat, maar die realiteit is dat daar in elkeen van daai versoeke 'n bietjie selfgesentreerdheid is. Het gaan bietjie oor wat ek wil hê. Here, ek wil hê dit moet met my bietjie beter gaan. Here, ek wil hê dit moet met my bietjie makliker gaan. Here, ek wil hê dit moet met my goed gaan. Here, ek wil hê dit moet vir my bietjie makliker wees om vorentoe te beweeg. Here, gebruik my, ek wil iets doen. Ek het laasweek gesê dat aansien is 'n ding wat baie makliker verslawend raak as wat 'n mens dink. Die spotlight, daar's nie 'n dwelm soos dit nie. Niks kom daarby uit nie. Wees versigtig. En dan vra Jesus vir elkeen van ons, soos wat Maria hierdie versoek gehad het, maak my lewe net bietjie makliker, voorsien tog net wyn, ons wil nie sleg lyk nie, of herstel net my reputasie, hierdie versoek. En Jesus vra dan indirek vir haar, wat het dit met my te doen? En wanneer jy met 'n so versoek na Jesus toe gaan, wanneer jy by hom kom met hierdie versoek, dan is dit amper ook asof hy in jou oor fluister. Maar wat het dit met my te doen? Wat kry ek hier uit? Word ek verheerlik hierdeur of word jou lewe net makliker? Word ek geëer vir dit wat in jou lewe gebeur? Of kan jy net bietjie rustiger slaap in die aand? Jesus sê ek het 'n plan en ek het 'n tyd vir al hierdie goed. En al jou probleme gaan opgelos word. Dit gaan met jou goed gaan. Maar nie op jou tyd nie. Op my tyd. Daar's nog 'n storie in die woord van God wat ons iets soortgelyks sien gebeur. Die storie van Daniël. Daniël was in 'n plek van hoë gesag gewees onder koning Nebukadneser. Ons sien dat Daniël het drome uitgelê, Daniël het alles vir hom amper uitgelê en vir hom gegee. En na koning Nebukadneser lees ons in die geskiedkundige boeke van nog 'n koning wat gekom het. Die Bybel noem nie sy naam nie. Maar na koning Nebukadneser was daar nog 'n koning. En skielik is dit asof Daniël vir 20 jaar van die aardbol af verdwyn. Dis tussen twee hoofstukke, en as jy nou regtig slim wil wees en jy wil dit nou gaan uitlê, kan jy dit gaan uitlê, maar dis ongeveer 'n tydperk van 20 jaar waar Daniël nie veel doen nie. Waar die Here hom nie veel gebruik nie. Waar die Here nie veel in sy lewe verander nie. En toe kom daar 'n koning Belsasar en laat roep vir Daniël, want daar's 'n skrif teen die muur. En hy laat roep vir Daniël om hierdie skrif teen die muur te kom ontleed. En daarna het Daniël vir die eerste keer weer 'n plek van gesag in die koninkryk ontvang. Vir 20 jaar het Daniël nie deelgeneem aan sy bediening nie. Sy eie bediening. Vir 20 jaar lees ons nie dat God hom gebruik het nie. Wat is die verskil tussen Daniël en soveel mense wat vandag hier op aarde leef? As ek vra vir die Here vir iets, ek kan net dink Daniël het gesê, Here, ek is hier, ek is beskikbaar, gebruik my. Ek en jy vra vir God iets, ek en jy vra die Here iets, en dan wil ons vir hom 5 tot 7 besigheidswerksdae gee, anders te beweeg ons aan en ons doen iets anders te. Here, ek het mos nou gevra. Here, ek het gevra, gebruik my, hoekom gebeur daar niks nie? Here, ek het gevra, voorsien, hoekom gebeur daar niks nie?
Here, ek het gevra, ek wil gesond word. Hoekom gebeur daar niks nie? Ons sien Daniël word na 20 jaar weer gevra om iets te doen. Die koning roep hom weer. En ons lees nie dat Daniël gewonder het, is dit nou nie? Here, wil U my nou weer gebruik nie? Maar dat hy dadelik beskikbaar is. Maar omdat Daniël die integriteit gehad het om nie daai tyd te mors nie. Daniël het waar ook al hy was, en ek is seker daarvan, by die voete van die Here gebly. Wat doen ek en jy in daai tyd waar ons moet wag? Wat doen ek en jy wanneer die Here vir ons sê, die tyd is nog nie nou nie? Ons raak moedeloos. Ons maak 'n plannetjie. Doen iets anderste. Ag Here, as U my nie wil gebruik nie, dan gaan ek nou nie vir die kerk werk nie. Dis nie wat Daniël doen nie. Daniël was elke oomblik gereed. Ons loop 'n pad saam met die Here, ons rig versoeke, en dan raak ons omgekrap as hy nie dadelik reageer nie. En ons vra soos, Here, maar hoor U dan nie wanneer ons bid nie? En al wat die Here sê, nee, die tyd is nog nie reg nie. Sien, dit gaan meer oor, is jy gereed om gebruik te word? Is jy gereed? Daniël was gereed om gebruik te word. As jy nie gereed is nie, gaan jy dit mis. Hou aan bid, al hoor jy niks. Hou aan Bybel lees, al gebeur niks. Hou aan vertrou, al sien jy niks, want in een oomblik kan die tyd hier wees wat die Here sê, nou wil ek jou gebruik. Nou is die tyd reg. Daniël wag vir 20 jaar. En die oomblik toe die koning hom nodig het, is Daniël reg om gebruik te word. Die oomblik toe die koning die skrif van die muur sien, toe onthou hy, maar daar was Daniël. Daniël het vir koning Nebukadneser sy drome uitgelê. Daniël gaan vir my ook kan help. Sien, dit is nie 'n geval van of die Here jou wil gebruik of nie. Dis nie 'n geval van of die Here iets vir jou wil doen of nie. Dit was nie 'n geval van Jesus wat nie vir sy ma iets wil doen nie. Dis eenvoudig dat die tyd nog nie nou is nie. En soms wanneer die tyd aanbreek, dan verstaan ons. Ons verstaan hoekom dit nie tyd was nie. Ons kan in ons lewe sien dat ons nie gereed was nie. En soms verstaan ons nie. Soms verstaan ons nie hoekom ons so lank moes wag nie. Maar wat ek en jy moet onthou, is dat Jesus het altyd 'n plan. Daar's altyd 'n rede hoekom daai tyd nog nie reg is nie. Sien, wanneer ek en jy onsself nie gereed hou in hierdie tyd van wag nie. Jesus sê vir Maria, die tyd is nog nie nou nie. Wag net nog 'n bietjie. Hou net nog 'n bietjie vas. Wat doen jy in daai tyd? Raak jy moedeloos en omgekrap? Begin jy ander planne maak? Gee jy op? Staan jy terug? Hou jy op Bybel lees? Hou jy op bid? Hou jy op die Here vertrou? Wat doen jy in daai tyd wat jy vir die Here moet wag? Maria wag al 30 jaar vir haar reputasie om herstel te word. Nou sê hy vir haar, wag nog 'n bietjie. Ons raak moedeloos. Sien, as jy nie jouself gereed hou soos wat Daniël homself gereed hou nie. As jy nie konstant by die Here se voete bly nie, gaan jy met 'n mond vol tande sit. Die dag wanneer die Here vir jou sê, dis nou tyd. Maar dis Ou Testament. Kom ons vat dit Nuwe Testament. Daar's 'n mooi voorbeeld in die Nuwe Testament van hierdie oomblik. By die berg van verheerliking. Jesus en 3 van sy disippels, Petrus, Johannes en Jakobus, gaan op berg toe om te gaan bid. Die res bly agter. Hulle is daar bo besig en ons weet wat daar gebeur. Maar intussen, net na dit, lees ons dat die disippels hieronder het eintlik 'n situasie gehad wat hulle moes hanteer en dit nie kon doen nie.
Ons sien die disippels wat agtergebly het toe Jesus afkom, sê hulle vir hom, toe Jesus van die verheerliking afkom, was daar 'n man met 'n epileptiese seun. En die disippels sê vir hom, ons het vir hierdie demoon gebid, en of die man sê vir Jesus, die disippels het gebid vir my seun, maar niks het gebeur nie. En die disippels is ook verward en sê, maar Here, ons het dan in U naam gebid, hoekom het hier niks gebeur nie? Wat gaan aan, wat het gebeur? Jesus dryf toe die demoon uit. En die disippels, heel omgekrap, vra vir hom, hoekom kon ons nie hierdie demoon uitdryf nie? Matteus 17, vers 21, Jesus antwoord hulle, hy sê, maar hierdie geslag gaan nie uit, behalwe deur gebed en vas nie. Nou, as ek een van die disippels was, het daai antwoord nie eintlik vir my baie vrede gegee nie. Want hoe moet ek dan nou weet? Hoe moes ek dan nou geweet het, hierdie ou gaan na my toe kom en ek moes al gevas en gebid het? Ek sit met hierdie situasie, hoe moes ek voorberei het? Here, hoe moes ek geweet het, die bank gaan my kar terugvat? Here, hoe moes ek geweet het, dit gaan gebeur? Here, hoe moes ek geweet het, ek gaan my werk verloor? Hoe moes ek voorberei vir al hierdie goed? Sien, ek dink nie Jesus het vir hulle iets probeer leer oor demone, soos wat hy eintlik vir hulle iets probeer leer het, van wees altyd ingebid. Wees altyd, om amper sê ingevas, wat is die regte term? Ingebid, ingevas. Wees altyd gereed. Moenie wag vir 'n situasie om te gebeur, en dan gaan ek bid en vas nie. Bid en vas voordat die situasie gebeur. Hoekom het die disippels nie gevas en gebid nie? Wat dink julle? Het julle al gelees of gehoor van Jesus se binnekring? Hy het die disippels gehad, die 12, en dan het hy die binnekring gehad, die 3. Petrus, Jakobus, Johannes. Dit kon dalk soms gelyk het asof hulle bietjie voorgetrek was. Dis soos sy kerkraad, ja. Hulle was opgetrek, hulle het alles geweet. Hulle het die besluite saamgemaak, hulle het al hierdie dinge gedoen. En ek kan net dink dat die ander disippels, maar soos tieners was, soos wat mense is, hulle wag nou onder in die berg en dink, ja, nee, daar gaan net hulle weer, net hulle 4. Die res van ons, nee, ons is nie so belangrik. Ons gaan nou hier sit, en ons gaan moan, en ons gaan kerm, want ons moet nou wag vir hulle om klaar te bid. En hulle sit hande gekruis, en hulle is nie gereed nie. Hulle is nie besig om ook te bid nie. Hulle is nie besig om ook verder te probeer ontleed en te mediteer oor wat Jesus gesê het nie. Hulle sit en kla en murmureer. En dan stuur Jesus iets oor hulle pad. Hy stuur 'n man met 'n epileptiese seun. En wat kan hulle doen? Niks. En dan kom Jesus af en hy wil hulle nie 'n les gee oor demone nie. Dit maak nie saak wat se geslag dit eintlik was nie. Dit maak nie saak wat se demoon dit was nie. Wat saak maak is julle het nie gebid nie en julle het nie gevas nie. Julle was nie reg vir hierdie oomblik nie. Ek en jy bid en ons vra, Here, gebruik ons. Here, help ons. Here, ek wil iets groots doen. Here, ek het nodig dat U my gesond maak. Here, ek het nodig dat U 'n verskil in my lewe maak. Here, ek het al hierdie goed nodig. En dan as jy langer as 5 tot 7 werksdae wag, dan stop jy. Dan gaan ek nou maar aan met my dinge. Here, ek gaan nou nie verder Bybel lees nie. Dis seker dan nou nie U wil dat dinge so moet gebeur nie. En in daai oomblik, as die Here reg is om iets te doen, in daai oomblik wanneer die Here sê die tyd is reg, dan is ons nie reg nie. Bid en vra, Here, ek wil groot dinge doen. Na Pinkster, Here,
Ek is aan die brand vir die Heilige Gees. Here, ek wil die nasies red. Here, ek wil met almal gaan praat. Here, bring elke siek persoon wat kan. En ons is Woensdaagoggend en Woensdaagaande by die kerk. En ons bid en ons vra, Here, stuur die mense. En die Here sê, okay, die tyd's nog nie reg nie. Ek wil kyk, hoe lank gaan julle bid? Sonder dat ek iemand stuur. Hoe lank gaan julle bid, sonder dat iets verander? Gaan julle in gebid bly? Gaan julle reg bly? Ek sê nie, Jesus het sy eie maag getoets nie. Ek sê net, as ek en jy in die woord gaan krap, gaan ons iets kry. As ons bietjie dieper gaan bestudeer, gaan ons iets raak lees, gaan ons iets raak sien. Daar's iets daarin om aan te hou wag, om gereed te wees wanneer ons wag. Wanneer jy nie weet wat om te doen nie, leer die Here beter ken. Ek wil sê, leer die Here ken voordat dit nodig is om hom te ken. Leer wie hy is voordat dit nodig is om te weet wie hy is. Want wanneer dit nodig is dit amper te laat om nou eers te wil leer. En nou eers te wil. Die disippels het die kans gehad om die demoon uit te dryf. Maar hulle het dit gemis. Want hulle was nie reg nie. Ons perspektief verander. Ek en Tannie Tracy het nou daaroor gepraat. Perspektief verander wanneer jy besef met wie jy te doen het. Perspektief verander wanneer jy besef jy is nie die koning nie. Hy is. Perspektief verander wanneer jy besef jy is nie die baas nie. Hy is. Perspektief verander wanneer jy besef ek sê nie vir hom wanneer ek wat nodig het nie. Ek sê nie vir hom hoe hy dit moet doen en wanneer hy dit moet doen nie. Hy sê vir my. Ek wag op hom. Hy wag nie op my nie. Jesus is nie in die hemel op die punt van sy troon en hy wag net. Hy wag net dat ons iets moet sê en dan. Nee. Hy wag vir jou om met hom te praat, ja. Maar hy spring nie wanneer jy jou vingers snap nie. Wanneer ons daai perspektief verandering maak. Wanneer ek besef, my werk is nie om vir God te sê wat om te doen en wanneer nie. My werk is om altyd gereed te wees. Want hy kan in een oomblik, kan hy vir my sê, nou is die tyd. Nou wil ek jou gebruik. Nou sit ek 'n woord in jou mond. Nou stuur ek jou hospitale toe. Nou wil ek hê jy moet gaan bid. Nou seën ek jou met die finansies wat jy nodig het om ander te seën, want nou is jy reg. Hou aan wag. Ek wil amper vir julle sê vanaand en ek wil hiermee afsluit. Dit wat jy doen terwyl jy wag is belangriker as dit wat jy doen wanneer die Here sê nou. Want as jy nie reg is, as jy nie voorbereid is, as jy jouself nie voorberei in die tyd wat jy wag nie, gaan jy dit mis. Dis belangrik. Wanneer Jesus sê, dis nie nou die tyd nie, met enige versoek. Wanneer jy bid vir gesondheid, en hy sê vir jou, dis nie nou die tyd nie. Wanneer jy bid vir finansies, en hy sê, dis nie nou die tyd nie. Wanneer jy bid vir, dat hy jou paai gelyk maak, en hy sê, dis nie nou die tyd nie. Wanneer jy bid en vra, Here, herstel hierdie verhoudinge, en hy sê, dis nie nou die tyd nie. En julle kan almal, hoogs heiligs, julle self verklaar nou, maar daar is 'n gedeelte van jou wat dink, maar is hy dan regtig goed? Luister hy dan nou regtig vir my? Is hy dan nou regtig besig met wat
die beste is vir my? Is hy regtig, draai regtig my beste belange dan op sy hart, as hy nie vir my wil gee wat ek wil hê wanneer ek dit nodig het nie? Of jy sê ja, hy is. Want jy dink jy weet wat jy nodig het en wanneer jy dit nodig het. Jy dink jy weet wat is die beste vir jou. Om terug te kom by die voorbeeld, as die Here vanaand 6 of 7 of 8 nulle in my rekening indruk, kan ek vir julle beloof, vir ten minste 3 weke is ek 'n nul op 'n kontrak. Ek gaan nie weet wat om te doen nie. Ek gaan my ek wou sê ek gaan my beursie vir my vrou gee, myself in die kamer toesluit, maar dit gaan ook nie gebeur nie. Ek weet ek is nie reg nie. Weet ek is nie reg vir dit nie. Alhoewel ek dit so graag wil hê. Ek weet ek gaan nie reg optree nie. Ek weet ek gaan nie die regte besluite maak nie. Ek het vanoggend getuig oor die Here wat met my vrou gepraat het oor om nie te ooreet nie. Julle almal weet die probleem wat ek het met my slukdarm. Gaan nou nie weer die hele lang storie hê nie. Die Here weet hoe lief is ek vir lekker eet. En vir chocolates en chips. Daar was op 'n stadium toe ek alleen gebly het, wat my aandete was 2 pakke kaaskrulle. Dis my aandete gewees. Ek weet ek is nog nie reg om gesond te wees nie. Ek weet ek is nog nie reg om normaal te eet nie. Want ek gaan my liggaam reuneer. Ek gaan my liggaam verder agteruit sit. As ek kon eet soos wat ek gebou eet, ek sou anders te gelyk het. Ek sou letterlik al 2 deure gebruik het. Ek weet dit. Nee, oom, kan ek vir julle met julle deel wat was my bynaam op skool gewees voordat ek siek geword het? Het ek al met julle gedeel? Hulle het my broodbroek genoem. Ja, broodbroek. Want vir 'n broek om my middel te gegaan het, was die broekspyp is so groot dat jy 'n brood weerskante kon indruk. Want die broek hier moes baie groot gewees het. So natuurlik is hy dan nou so jy kon 'n brood daar indruk. Ek was, glo dit of nie, ek was chubby, ja. En die Here sê, ek weet wat het ek van Jacques nodig. Ek weet ek het nodig dat hy 'n gesonde figuur het. Ek het nodig dat hy, en hierdie is nie veroordelend nie, hierdie is wat in my lewe gebeur het. Ek het nodig dat hy beweeglik is. Ek het nodig dat hy dinge kan doen. Ek het nodig dat hy lyk soos wat hy lyk. Daarom sien ek nie dit waardeur ek gaan as 'n straf nie. Ek sien dit as aanhoudende voorbereiding vir dit wat God wil doen. Dis die verskil. Wanneer jy vrede maak met die wag. Wanneer jy sê, Here, ek gaan U nie los in die tyd wat ek wag om genees te word nie. Ek gaan U nie los in die tyd wat ek wag om finansies te kry nie. Ek gaan U nie los in die tyd wat ek wag totdat U my gebruik nie. Here, ek gaan aanhou om voor te berei. Ek dink, en ek gaan nou werklik afsluit. Ek dink Maria sou teleurgesteld gewees het as Jesus die water en wyn moes gebruik het om sy tyd en sy uur aan te kondig in vergelyking met wat hy gebruik het. Ek dink as sy geweet het, sou sy nie eens gevra het nie. As sy geweet het hoe groot dit gaan wees,
dat hy gaan doodgaan en opstaan, en die dood en die hel oorwin, en die sonde van die wêreld vergewe, sou sy nie iets so eenvoudig soos water en wyn wou gehad het nie. As ek en jy net kan sien waarmee die Here besig is, sou ons nie tevrede wees met die eenvoudige, maklike oplossing wat ons graag wil hê nie. Ek kan die hele aand aangaan. Korintiërs praat, en dis die laaste ene. Korintiërs 4, hier aan die einde. Dink is 2 Korintiërs, ek sal seker maak om vir julle sê. Sê Jesus, hierdie uiterlike liggaam is besig om te vergaan en agteruit te gaan. En julle ligte, tydelike verdrukking is besig om vir julle 'n alles oortreffende, ewige heerlikheid te bewerk. Alles oortreffende, wat beteken die oplossing waaraan jy kan dink vir jou tydelike, ligte verdrukking. En dit voel nie nou tydelik of lig nie. Dit voel heavy. Maar die oplossing waaraan jy kan dink, dit wat Jesus instoor het, oortref dit alles. So hoekom settle vir wat ek wil hê nou? As ek weet dit waarmee Jesus Christus besig is soveel groter. Hoekom settle vir 'n eenvoudige water en wyn wonderwerk, as ek weet dat hy gaan eendag aan die kruis sterf om my sondes te betaal? Hoekom settle vir 'n genesing van 'n slukdarm nou, as ek weet dat in die toekoms hy dit gaan gebruik om mense se harte aan te raak? Hoekom settle vir finansies nou, wanneer ek weet ek gaan leef op die plek waar hy vir my voorsien, sonder 'n sent finansies? Waar hy vir my wys, hy het nie 'n sent geld nodig in my rekening, om dit met my te laat goed gaan nie. Ons wil die klein en die gering hê. Jesus sê, as jy net wag, ek is besig met soveel groter. Kom ons sluit die oë. Here, ons as mense wil nederig voor U kom, Here. En ons wil vra, Here, help ons. Help ons, want wag is nie maklik nie, Here. Wag is nie lekker nie. Wag voel nie soos 'n seën nie, Here. Here, ons wil met oop, emosionele, rou harte voor U staan en sê, Here, soms sukkel ons om aan te hou wag. Maar Here, ons besef vanaand dat U het soveel meer instoor. Here, U is besig met soveel groter goed. Here, U is besig met dinge wat ons nie eens kan besef of kan sien nie, Here. U is besig met iets wat alles waaraan ons kan dink oortref. Here, U woord sê dat U doen ver meer as wat ons kan bid of dink. Here, help ons vanaand om vas te hou aan daai toekomsvooruitsig. Om vas te hou aan die beloftes wat U maak, Here. Here, so baie dankie vir U woord wat in elke opsig vir ons goed is. Here, al sê dit goed wat ons nie altyd geniet nie. Here, al sê U woord goed wat ons nie wil hoor nie. Here, dankie dat dit wat U vir ons sê is wat ons nodig het. Here, ons loof U en ons prys U, en alles wat ons doen, wil ons tot eer en verheerliking van U naam doen. Dankie vir U goedheid en U guns. Amen. Amen.